Nou, goeienaand allemaal en baie, baie welkom. Lekker om weer samen met jou te kuier. Dank je dat je mij toelaat daar binnen in jouw huis. Share gauw alsjeblieft met al jouw familie en vrienden. En ons vertrouw die Heere voor een wonderlijke tijd. Samen vanavond. Ik hoop je te verwachten. Ik hoop jy is reg om die woord van die Heere te ontvang. En dit is een groot voorreg van mij om die woord van die Heere te bedien. En ik het so gebid dat die Heere elkeen sal aanraak vanavond. En dat die Heere met jou sal praat. Jou sal seën en jou sal versterk. Baie welkom. Die Heere seën u. Nou ja, speciale woord van verwelkoming aan al mijn nieuwe vrienden. Daar bij Groen Weivelde. En ik gloe dat na hierdie reeks die Weivelde nog groener gaan wees. Amen. En dan ook een speciale woord van verwelkoming aan al mijn nieuwe vrienden bij Western Area. En ik hoop dat ons sommer binnenkort fysies een lekker conferentie kan hou. Baie welkom ook aan al ons kostbare mensen en vrienden hier bij Word and Spirit. En al mijn vrienden en online volgelingen recht oor Zuid-Afrika. Goed, nou, dit was wonderlijk om so saam met jou te kon kuier. En kom eens geniet nou hierdie aand vanavond ook. Ek is gevra om vanavond met jou te praat oor die Heilige Gees, sy invloed op my passies en talente. Nou, dit is een mooi thema, nee? Nou, ek wil sommer dadelijk vir jou vra, weet jy wat jou passies en talente is? En indien ja, leef jy jou uit? Ek het so 'n bietjie gemediteer oor hierdie wonderlijke gedachte en ek wil een paar goed met jou deel wat die Heere met my gepraat het. Jy weet, elkeen van ons is uniek. As daar iemand na by jou sit, help my net gauw preek en sê net vir die ou langs in jou, jy is uniek. Ek denk dis van kardinale belang dat ons dit net eers sal verstaan. Want jy sien, die Heilige Gees wil jou beïnvloed. Dis waaroor hierdie hele reeks gaan. Hy wil jou lei, hy wil jou leer. Hy wil hê jy moet Pinkster beleef elke dag. Onthou nou, hy leer ons alles. Hy lei ons in die hele waarheid. Die kind van God word deur die Heilige Gees gelei. Nou, ook wanneer het kom by ons passies en by ons talente, wil ek jy moet weet, hy stel intens belang in jou leven. Kom nou, elke passie en elke talent het die Heere vir jou gegee. En ek wil weer vir jou vra, leef jy dit uit vanavond? My gebed is, dat die Heilige Gees jou so sal vanavond, dat jy so geïnspireerd sal word deur hierdie woord wat ek vanavond gaan bedien, dat jy na een nieuwe vlak toe sal inbeweeg, dat jy waarlik jou destinie, lekker teaching vir 'n ander dag, wat ons dalk later kan doen, sal bereik. Nou, as ons oor passies en talente praat, dan wil ek jy moet weet, dit maak deel uit van ons destinie, Godse plan, Godse doel met elkeen van ons leven. So, ek wil jy moet mooi verstaan, en besonder al ons jong mense, share gauw gauw met al ons tieners, en al ons jeug, en al ons jong volwassenes. Dis 'n baie relevante woord, en besonder vir hulle ook. Hulle leven leef voor, en baie wonder, wat moet hulle doen met hulle levens? Jy weet, baie wonder oor hulle passies en talente. En ek gaan jou help vanaf. Goed, so ek wil hê jy moet mooi verstaan dat jy uniek is en dat jy nie hoef te probeer wees soos enige iemand anders nie. Ek hoor 'n mooi story, nou die dag het jy al van T.D. Jakes gehoor. Baie geseende prediker in Amerika.
en hulle hou een onderhoud met hom, en die ou wat met hom een onderhoud voer, sê vir hom, "So Tidi, it seems to me you are the next Billy Graham." En hy kyk die ou so aan en hy sê, "I don't think God is in the duplicating business. I will just be the best T.T. Jakes that I possibly can be." Nou ek wil vanavond vir jou sê, jy is uniek. Jou persoonlikheid is uniek. Dink gou hier aan. Ek meen, jou duimafdruk is uniek. Die Heer het jou mooi gemaakt en het jou goed gemaakt. En iemand moet dit hoor vanavond. Net so wanneer het kom by jou passies en by jou talente, is dit uniek. Daarom moet ek begin deur om te sê, moenie jou vergelyk met enige iemand anders nie. En ek lees net vandag waar die Heere Jesus een besonderse story vertel oor talente. En jy kan het self gaan lees in Matteus 25. En hy vertel die story waar daar talente uitgedeel is. Die een persoon het 5 gekry, die ander een het 2 gekry, en die derde een het net 1 gekry. En die ou wat 5 talente gekry het, het gewoeker daarmee. Die ou wat 2 talente gekry het, het ook gewoeker daarmee. En ek wil gauw vir jou lees, wat sê die Heere Jesus, wat is toe aan hierdie manne gesê? Hulle Heer sê toe vir hulle, "Mooi so, goeie en getrouwe diensknig. Oor weinig was jy getrou, oor veel sal ek jou aanstel. Gaan in die vreugde van jou Heer." Goed, so jy moet nou mooi verstaan. Die Heilige Gees wil jou beïnvloed op wonderlike wyse. Hy wil hê jy met jou passies en talente uitleef tot eer en verheerliking van Jesus se naam. Amen. En hy wil jou inspireer en deur my doen hy dit vanaand en wil hy jou motiveer en wil hy jou opbou en wil hy jou leer, so laat hom nou toe. As jy talente gekry het, moet jy dit gebruik tot eer van die Here en jy het, want hier sien ons uit die skrif, almal het nie dieselfde hoeveelheid ontvang. Een het 5 gekry, een het 2 gekry en hulle het gewoeker daarmee en daar is vir hulle gesê, "Mooi so." En hulle is beloon. Maar kyk gauw hier. Die ou wat net 1 gekry het, is toe baie bang vir sy Heer. En hy sê, "Man, ek het geweet, jy is een harde man. En jy maai waar jy nie eers gesaai het nie." Hy sê, "En toe steek ek maar my talent weg." En toe is hierdie baas van hom so kwaad, hy is woedend. En hoor wat sê hy vir hom. Hy sê, "Jou slegte en leie diensknecht. Jy het geweet dat ek maai waar ek nie saai nie, en dat ek by mekaar maak waar ek nie eens uitgestrooi het nie. En vanavond wil ek jou aanmoedig, moet asseblief nie jou talente en jou passies begrawe nie. Die Heilige Gees wil jou salf met vars olie vanavond, kom aan, van die jongste persoon wat nou kyk tot die oudste oom en tannie. Ek wil dadelijk vir jou sê, jy is nie te jonk nie, jy is ook nie te oud nie, jy is net die regte ouderdom, en die Heilige Gees wil jou gebruik, kan jy amen sê. Goed, so, elkeen van ons is uniek, hoor gauw mooi, elkeen van ons het een verskillende aanslag, daar is een verskeidenheid van gawes en talente, maar elkeen van ons het iets by die Here ontvang, en ek wil jou vanavond mooi help, moet nie weer toelaat, dat iemand neerkyk op jou. Moenie toelaat dat iemand jou eers minderwaardig laat voel, of jou laat voel, jy is nie goed genoeg nie, of jou talent of jou passies is nie spesiaal nie. My gebed vir jou, vir my en vir ons as kerk is, dat wanneer ons voor die Here staan eendag, en daai dag gaan kom, nee, gaan 'n dag kom, wanneer jy alleen voor God gaan staan en jy gaan niemand anders kan blameer of die skuld gee. Jy gaan rekenskap gee vir jou eie lewe op hierdie aarde. My gebed vir jou en vir my vanavond is dat ons ook hierdie woorde sal hoor. "Mooi so, goeie en getrouwe diensknecht." Wow!
oor weinig was jy getrou, oor veel sal ek jou aanstel, gaan in die vreugde van jou Heer. So, of jy nou 5 of 2 of net 1 talent ontvang het, ek glo, elkeen van ons het iets ontvang. Elkeen van ons is uniek. Elkeen van ons het iets om aan te bied. Elkeen van ons is belangrik in die Koninkryk van die Here. Luister, heel eerste moet jy verstaan dat jy kind van die Here is en dat jy geroep is om 'n getuie van Jesus Christus te wees. En ek het vir jou mooi verduidelik dat die Heilige Gees ons dade wil salf en wil beïnvloed sodat ons hoop en genesing kan bring. Baie jare gelede, toe sê die Here vir my, seun, ek roep jou om hoop en genesing vir my mense te bring. En doen dit deur woord en Heilige Gees bediening. En dit wat ek vanaand doen, ek het 'n passie vir wat ek doen. Ek was gebore om te doen wat ek doen. Ek het 'n passie om die woord te bedien. Ek het 'n passie vir Heilige Gees bediening en Heilige Gees demonstrasie. Ek het 'n passie vir die kerk en vir herlewing. Wat van jou? Ek het 'n passie om te sien hoe die Here mense gesond maak. En hoe die Here kosbare siele red en verander. Elkeen van ons is uniek. Elkeen kan nie noodwendig 'n pastoor word of noodwendig voltyds in die bediening wees nie, maar jy's geroep om 'n goddelike verskil te maak. En daarom rus ek jou vanaand weer toe en ek wil vir jou wys die Heilige Gees is die beste leermeester en hy wil jou leer aangaande jou passies. Hy wil jou leer aangaande jou talente. Moenie dit begrawe nie. Moenie minderwaardig voel vanaand. As iemand dalk iets gesê het of iets leliks gesê het of op jou neergekyk het, vergewe hulle man. Spreek hulle vry. Luister mooi wat die Here vanaand deur my sê. Hy het vir jou talent gegee en die Here sê jy's uniek. God het 'n verskeidenheid van mense, met 'n verskeidenheid van passies, met 'n verskeidenheid van talente. Ons is allemaal uniek, en dis wat het so mooi maak. Selfs in die bediening, as predikers, is ons allemaal verskillend. Verskillende persoonlikhede, verskillende gawes, verskillende aanslag wat ons het. Dank God daarvoor. Dit sou so boring gewees het as ons almal dieselfde moet wees. So, sê gerus vir die ou langs jou, ek is so bly ek is nie soos jy nie. Want jy's uniek. So, wees nou soos die ou wat 5 ontvang het, of 2, wat gewoeker het met sy passies. Dink bietjie, ek wil jou laat dink. Waaroor is jy passievol? Wat is jou passie vanaand? Ek het nou so vinnig met jou gedeel. Waaroor ek passievol is. Miskien het jy ook 'n passie vir die kerk, of vir mense, of vir kinders, of vir senior mense, wat jy wil help. Wat is jou passie vanaand? En daar wil ek vir jou sê, go for it. Die Heilige Gees staan gereed, hy wil jou lei, hy wil jou leer, hy wil jou help, kom aan, laat toe dat hy jou inspireer deur my vanaand. Ek glo dat die Here elkeen oproepeer het vir my jare terug gesê, ek sal vir jou se generaal om my weermag op te wek, om dis wat ek doen vanaand. Ek wek die Here se weermag op, ek rus jou toe. Jy het 'n vars salwing nodig. 'n nuwe inspirasie om te getuig, om vir mense te bid, om jou passies en jou talente uit te leef. En dis wat ons nodig het ook in ons gemeentes. Ons het 'n verskeidenheid van gawes nodig, 'n verskeidenheid van mense met 'n verskeidenheid van passie. So, jy's uniek, jy sal hoor ek sê dit oor en oor, want dis wat jy moet hoor vanaand. Moenie probeer wees soos enigiemand anders, kom ons leer by mekaar, maar kom ons wees onsself. Kom ons laat toe dat die Heilige Gees ons leer hoe om ons passies uit te leef. En weet jy wat sê die Here vir my nou terwyl ek bid vir vanaand se uitsending? Dat baie mense nie meer droom nie. Ek het net nou die dag bedien, jy kan daai woord gaan kry om weer groot te droom, dit sal jou baie help. Jy dalk jou drome verloor, spesifiek vir vanaand se tema, jy dalk nie meer 'n passie
vir die lewe nie. Miskien het jy daai passie wat jy eens gehad het verloor. Hoor gou hier, miskien het jy jou passie vir jou passie verloor. Jy het nie meer 'n passie nie. En die Here wil jou vanaand inspireer, hy wil jou salf. Hy wil 'n nuwe vuur aansteek in jou binneste. Maar vanaand moet jy hoor hoe uniek is jy. Hoe mooi is jy? Want die duivel het dit dalk reg gekry om vir jou te sê, maar jy beteken niks nie. Miskien is jy 'n senior persoon vanaand en jy luister en jy dink pastoor Henry, wel weet wat, ek is nou oud en ek beteken niks nie. Nou wil ek vanaand vir jou sê, luister mooi wat die Here deur my sê. Jy's net die regte ouderdom, jy kan nog bid vir mense. Jy kan nog so baie intree vir jou familie, vriende, jou gemeente. Kom nou vir die redding van siele. Hoor jy mooiste? En jy wat weer sê, jy is te jonk, jy kan niks doen nie. Weet jy wat die apostel Paulus het ook op 'n stadium vir sy geestelike seun Timoteus gesê, moenie toelaat dat iemand jou jonkheid verag nie. So hoor die woord van die Here deur my, jy is nie te jonk nie, jy is nie te oud nie, jy is die regte ouderdom. Kan ek dit in liefde sê, hou op om verskoning te soek. Vra vir die Heilige Gees vanaand, om daai passie te herstel in jou, vir die lewe, vir die kerk, vir siele. Oeh! Prys die Here vir hoop, vir mense, né? En weet jy wat sê die Here vanmiddag vir my? Hy sê vir my, ek wil blaas, nuwe lewe blaas oor mense se passies en talente. Hulle wat nie meer daaraan dink nie. Hulle wat dit as ware vergeet het. Dit lê as ware dormant. Dis net soos die gawes. Op 'n stadium met die Here jou dalk kragtig gebruik in iets, en toe het jy toegelaat dat jy stagneer, en nou is daai gawe dormant. Terwyl die Here sê, maar ek wil jou gebruik, my plan vir jou lewe het nie verander nie. Jy sien, wat jou passies en talente betref, dink gou hier aan, ek bring vir jou groot revelation. In God se oë het dit nie verander nie. Weet jy wat is baie tragies, as jy deur die begraafplaas loop, en jy sien dat mense voor hulle tyd dood is, en die ergste is dat hulle nooit uitgekom het by hulle destiny. Dat hulle nooit hulle passies, hulle droom, hulle talente, dit waar ons vanaand praat, uitgeleef het tot eer van die Here nie. Die Here wil jou gebruik, jy is spesiaal. Hy stuur my vanaand tot daar binne in jou huis in jou leefarea, of in jou kamer, of waar jy ook al is, om vir jou hierdie kragtige woord te bring. Jy is uniek, jy moet dit nou glo. Hy het jou uniek gemaak, hy het jou mooi gemaak, nog voor jy in jou moederskoot gevorm was, het die Here jou al geken, want as van julle jy voel jy beteken niks nie, as van julle wat voel jy is nie mooi nie, en jy het nie talente nie, nee, ek het nou vir jou gewys, dat die woord van God vir ons wys, dat almal iets ontvang het, almal het nie evenveel talente ontvang nie, so die ou wat 5 talente ontvang het, het 'n groter verantwoordelikheid, want hy gaan rekenskap gee. Elkeen van ons gaan rekenskap gee oor die talente wat ons ontvang het by die Here. Leef jouself uit. Begin weer bid oor jou passies. Vra vir die Heilige Gees vanaand om oor daai passies en talente te blaas. En ek wil gou vir jou iets lees wat vir my so mooi is, wat ek nou gelees het in Johannes 20. En jy kan die hele hoofstuk gaan lees, dis net na die opstanding toe verskyn Jesus aan die 11. En vers 21 sê, en Jesus sê toe weer vir hulle, vrede vir julle. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Maar hoor gou hier. En nadat hy dit gesê het, blaas hy op hulle. En sê vir hulle, ontvang die Heilige Gees. Wow! Reg in die begin van die skepping was die Heilige Gees betrokke. Die Bybel sê die Gees van God het gesweef, né? Prys die Here. En toe God gesê het, laat daar lig wees, toe is die Heilige Gees daar, want hy is die Skepper Gees. En vanaand is hy weer hier, hy woon in jou, hy woon in my, en hy is betrokke by hierdie woord. Heer het vir my gesê, elke keer wanneer jy die woord bedien, elke keer wanneer jy profeteer, dan skep jy met jou woorde. En vanaand wil ek oor jou profeteer. Jy is uniek, jy is talentvol.
Ek breek elke negatieve woord wat oor jou leven uitgesprek is af nou in die naam van Jezus Christus. Alle vormen van minderwaardigheid haal ik van jou af. Ik profiteer nou, want die Heere wijst mij dat daar baie is. Alle vormen van verwerping breek ik oor jou in Jezus naam. Kom aan, stem net samen met mij en ontvang nou herstel, ontvang nou bevrijding. Jij is uniek. Ik breng voor jou vars woord uit Godse hart uit. Jij is speciaal. Hij heeft voor jou een passie gegeven, heeft voor jou talenten gegeven. Moet niet jou vergelijken met iemand anders niet. Die Heere wil jou gebruiken, nee, daar waar je is, bij jou familie, bij jou werksplek, in die school, in die gemeente waar je aan bid. Kom aan, hij denkt so baie van jou. Hij heeft jou mooi gemaakt. En dat God die Heilige Geest binnen in jou woon. En hij wil graag oor jou blaas. En sê ek wil hy passies en hy talente net weer opwek en herstel. Moet asseblief nie wees soos daai ou wat sy talent begraaf het. Moet asseblief nie langer verskoning soek en sê, maar jy kan nie, en jy kan nie dit nie, en jy kan nie dat nie, en niemand hou van jou nie. Weet jy wat, as iemand nie van jou hou nie, so wat? Seën hulle wat nie van jou hou nie. Almal het nie eens van Jesus gehou nie. Allemaal gaan niet van jou niet. Allemaal hou niet van mij niet. Ek vry en vergewe. Maar kom vanavond op een plek waar je hierdie woord vat. En sê Heilige Geest, kom salf mij, kom inspireer mij. Kom beïnvloed mij, my hele manier van dink en praat en doen. Halleluja. My verhoudings. En dan vanavond, my passies en talente. Want ik wil dit wy en ik wil my tyd spandeer tot eer van die Here. Jy sien, ons het net een lewe, liewe vriend, luister gou mooi. Jy het net een lewe en dan staan jy voor God en dan gaan jy rekenskap gee. Hierdie is profeties, Matteus 25, gaan lees het gerus self by die huis. Hierdie story oor die talente is profeties. Die Here wys vir ons. Daar gaan 'n dag kom wat ons voor God gaan staan en rekenskap gee. En hy gaan vir jou vra, nou wat het jy gemaak met al die talente, die passies? Alles wat ik veel gegeet, wat heb je gemaakt met dit? Ik wil veel vragen. Hoe gereeld praat jij met mensen over Jezus? Zeg voor mij, wanneer laatst het jij ziel gewen? Kom, het is Pinkstertijd. Wanneer laatst het jij voor een zieke gebed? Wanneer laatst het jij je demon uitgedreven? Je ziet een partij, zien een dadelijk pastoor. Nee, ik doe het niet. Mijn pastoor doet het. Nee, jij wordt toegerust om dit te doen. In mijn naam, sê Jezus, zal jullie duivels uitdrijven. Jullie zal jullie handen leen op die siekes en jullie zal gezond worden. Man, je moet nou skree van blijdschap. Amen. Met nieuwe talen zal jullie spreken, sê die Heere. Hulle wat glo. Wonders en tekens. Ik wek jou op. Kom aan, ons wek die army op. Die Heere sê, dis tijd om weer passievol te raak oor mij, oor Jezus, oor sy kerk, oor herleving. Hy het vir jou spesifieke goede gegee. Moet nie dit begrawe nie, dat is van julle. Ek sien nou, die Heere gebruik jou om te skryf, jy hou daarvan om te journal, jy is uniek, dat is ander wat beter praat, as ander wat met hulle hande goed te maak. Almal van ons is uniek, en in hierdie lewe, dit maak het nie saak wat jou werk of beroep is nie. Luister mooi, of jou dokter is, of jou prokureur is, of jou mechanic is, en of jy in die bank werk, en of jy in checkers werk, en of jy karwag is, jy is kostbaar, jy is uniek, maar luister hierna, heel eerst is jy kind van die Here, en jy is geroep om een getuie van Jezus te wees, en dis ook ons hier die hele week praat oor die Heilige Gees, want die Here het gesê, jy sal krag ontvang wanneer hy oor jy kom, jy het sy krag nodig om te getuig, en dan wil hy ons levens op een dagelijkse wijze beïnvloed. Hy wil ons inspireren, is wat hy doen. Hy gebruik mij om jou te helpen vanavond. Hy wil jy maar hy passies en hy talente weer afstof, as waarin sê, kry weer een passie, staan weer op, wiet vir jou gelieg. Ons weer is die duivel, maar hy dalk iemand gebruik. Misschien het een onderwijzer vir jou gesê, jy is nie goed genoeg nie. Misschien een pa of een ma, iemand vir jou gesê, jy sal dit nooit maak nie. Ek kanselleer die woorde, in die naam van Jezus. Ek glo jy gaan baie getuienisse uitkom uit vanaandse woord, vanaandse bediening. Talle mense word nou vry. Ek spreek jou vry in Jezus naam. Die duiwel is 'n leenaar. Elke negatieve woord, elke vloek kanselleer ek
En ek profeteer vanaand dat vloeke, halleluja, sal verander in seëninge in Jesus naam. Woe! En die Here Jesus blaas oor sy disippels. En hy sê, ontvang die Heilige Gees. En vanaand bid ek dat die Heilige Gees, want hy is ons nou reeds uitgestort, hy woon in jou, en hy woon in my, dat hy sal blaas oor jou lewe, jou verhoudings, jou talente, jou passies, kom aan. Het jy geweet dat die Heilige Gees is die een wat werk met passies, met begeertes in ons harte? Wanneer hy iemand roep om iets te doen, weet jy hoe doen hy dit? Hy werk 'n begeerte, 'n passie in jou hart. Jy kry net hierdie passie, jy kry hierdie begeerte om te bid, om iets te doen. Dis die Heilige Gees. Wees sensitief vir sy stem, wees sensitief vir sy leiding. Gaan meld aan by jou pastoor en sê ek wil graag iets doen in die gemeente, ek wil betrokke raak. Kom aan, as jy deel van die army, as jy soldaat van Christus vanaand, dan meld aan en sê, ek wil graag gebruik word. Geef vir my iets om te doen. Halleluja. Elkeen kan en moet deur die Here gebruik word. Hy wacht vir jou. Ek vertrou dat hierdie woord jou lig en inspireer en opbou. Ek wil hê jy moet opgewonde raak oor dit wat hy vir jou in store het. Die beste lê nog voor. Maar jy moet nou begin, en besonder jy wat voel jy beteken niks, en jy doen ook niks. Ek bid dat die Heilige Gees oor jou sal blaas. Nieuwe lewe, nieuwe passie, nieuwe en varsalving, halleluja. Woe, dit raak nou heerlik hier. Dankie vir die wonderlike woord, Here. So God het 'n verskeidenheid van talente en passies uitgedeel, 'n verskeidenheid van gawes. Hoekom? Hy is 'n interessante God. Hy is nie boring nie. Elkeen van ons is uniek. Wees jouself. Ek probeer nie wees soos iemand anders nie. Ek probeer net die beste Henry Wilson wees wat ek kan wees. Halleluja. Ek maak 'n goddelike verskil. Die Heer het my geroep en gesalf vir 'n dag en 'n tyd soos hierdie. En nou kan ek jou help en jou inspireer en vir jou sê, jy's uniek. En hy roep jou en hy salf jou en hy wil jou gebruik. Maak nie saak wat jou beroep is nie. Jy kan ook bid vir mense. Kry 'n passie vanaand. Pastor Henry, hoe kry ek 'n passie? Jy gaan en jy spandeer tyd met die Heer en jy sê vir die Heilige Gees, hier is ek, ek meld aan. Want onthou nou, hy woon binne in jou. Hy wag vir jou. Hy wil jou inspireer vanaand. En hy praat deur my met jou. So jy moet met hom praat en vir hom sê, maak my sensitief vir u stem, gebruik my net soos u wil. En dan begin jy bid oor dit. Jy begin bid oor jou toekoms. Jong mense, luister mooi. Jy's kosbaar. Daar's 'n mooi toekoms vir jou in hierdie land. Moenie dat iemand iets anders sê nie. As mense sê, daar is geen toekoms vir jou in hierdie land nie, ons breek die woorde in die naam van Jesus, ons kanselleer dit. Die Here sê, ek beplan net mooi dinge vir jou. Mooi planne van vrede en hoop. Een mooi toekoms vir jou. Amen. Goed, sal jy vanaand hierdie woord jou eie maak. As jy net kan begryp en verstaan dat jy uniek is en kosbaar is en spesiaal is, hy het jou gemaak op 'n unieke manier, met 'n unieke persoonlikheid. En weet jy, een van die grootste probleme onder jong mense is juist groepsdruk. Die een probeer wees soos die ander een. En dan voel partykeer jong mense, hulle pas nie in. Stuur asseblief hierdie woord aan vir jou kinders, vir jong mense in besonder. Maar dis vir almal. Nou ek wil vanaand vir jou sê, hoekom probeer jy inwees by iemand anders? Wees net in by die Here. Laat die Heilige Gees jou beïnvloed. Laat hy jou lei, laat hy jou leer. Hy is so wonderlik. Hy wil jou beste vriend wees. Hy wil hierdie woord wat ek vanaand bedien het, vir jou 'n werklikheid maak. En as jy sê, jy het net een talent, dan sê jy, dankie Here. Ek gaan hierdie talent aanwend tot eer van die Here. Ek gaan my beste gee. En weet jy wat? Hy gaan jou gebruik. En baie mense gaan dan deur jou lewe gehelp en beïnvloed word. Jy sien, daar was 'n dag in my lewe toe ek moes sê, ja Here, toe hy my roep. En toe hy sê, Henry, ek roep jou, ek salf jou.
Ek werk hierdie passies in jou hart. Ek het vir jou talente gegee, gawes gegee. Gebruik dit nou. Ja, Here. Yes, sir. Daar is baie mense vanaand en jy hoef nie 'n profeet te wees om dit te weet. Wat hulle talente begrawe, wat verskoning soek. Hulle is bang vir kritiek, hulle is bang mense hou dalk nie van hulle of van dit wat hulle doen nie. Luister, wat jy doen, doen jy asof vir die Here. Gee jou beste vir Jesus. Halleluja. Is jy geïnspireer? Is jy opgebou? Is jy gemotiveer? Is jy aan die brand vir die Here? Amen. Jy is uniek, man. En die Heilige Gees staan gereed om deur jou te praat, deur jou te werk. Hy wil jou gebruik. Jy moet mooi hoor en glo wat ek vanaand sê. Jou liggaam is nou 'n tempel van die Heilige Gees en hy woon binne in jou. Hy wil jou lei en hy wil jou leer. Hy wil jou gebruik. Hy het vir jou hierdie wonderlike passies en talente gegee. Miskien is daar 'n droom in jou hart en jy dink, ag, jy weet nie of dit eintlik iets gaan beteken nie. Dan wil ek vir jou sê, dit gaan baie beteken. Dit is belangriker dat jy op 'n plek kom waar jy begin omgee wat die Here dink en sê van jou. Moenie so oorsensitief wees oor dit wat mense dink en sê van jou nie, want dan gaan jy nooit iets doen nie. Want mense kritiseer ongelukkig. Mense neem aanstoot. Mense is baie keer jaloers, sien? Almal gaan nie van jou hou nie, maar die Here hou van jou. Jy's uniek. Amen en amen. Ek dink ek moet nou net eers hier stop. En weet jy, ek lees net vanmiddag weer mooi. Die Bybel is so wonderlik. Hy sê in Spreuke 22, kom ek sluit hiermee af. Skryf gou hierdie skrif neer. Spreuke 22 vers 29. Sien jy 'n man wat vaardig is in sy werk? Hy kan voor konings staan. Hy hoef nie voor geringes te staan nie. Is dit nie mooi nie? Met ander woorde, dit maak nie saak wat jy doen nie. As jy 'n plammer is, wees die beste plammer. As jy 'n mechanic is, wees die beste mechanic. As jy 'n dokter is, wees die beste dokter. Amen. Maak nie saak wat jy doen nie. As jy 'n onderwyser is, wees die beste. En onthou nou, jy is heel eerste kind van die Here wat vir hom leef en wat getuig vir hom. En jy moet vir die siekes gaan bid en duiwels uitdryf. Ja, jy! Maak nie saak wat jou beroep is nie. Maar dit wat jy dan nou doen, doen alles tot eer en verheerliking. Van sy naam, as jy 'n prokureur is, wees 'n goeie een, moenie 'n prokurower wees nie. Halleluja. Alles wat ons doen, doen ons asof vir hom, ons gee ons beste. Daarom moet ons oë net op Jesus hou. Amen. En weet jy wat die ouens wat kritiseer is gewoonlik hulle wat niks doen nie. Werk maar in gemeente soek so. Ek preek nou baie jaar. Ek weet waarvan ek praat. Ouens wat betrokke is en 'n passie vir die kerk het, goed, ek praat sommer nou met almal, luister mooi. En wat iets doen vir die Here, hulle het nie tyd vir kritiek nie, hulle het nie tyd vir aanstoot neem, hulle het nie tyd om ander sleg te sê of kwaad te praat. Nee, want jy is besig om jou bediening, jou passies, jou talente uit te leef. Hou jou oop, Here. Seën ander en doen dit wat hy van jou verwag. Gee net jou beste en jou beste is goed genoeg. Amen. Kom ons bid nou saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die bediening van u woord. Dankie Heilige Gees dat u so getrou is en dat u ons inspireer vanaand en motiveer en opbou en salf om ons passies en ons talente uit te leef. Ek bid vir elke persoon wat nou hier luister en kyk, Here, dat daar 'n nuwe passie sal begin brand in elkeen se hart. En dat elkeen weer sy talente sal begin uitleef en hom en haar beoefen daarin tot eer van die Here. Ek wil bid, Here, dat elkeen wat nog onseker is, Here, 'n nuwe ontdekking sal maak wie hulle in Christus is, dat hulle uniek is, spesiaal, kosbaar is. Dankie Here dat jy God is wat 'n verskeidenheid het. Ek seën elkeen. En ek bid Here dat die uitwerking van hierdie woord wat bedien is vanaand 'n geweldige positiewe uitwerking en resultate na vore sal bring.
Seën elkeen, al ons jong mens, almal van jong tot oud, selfs hulle wat senior, in hulle senior jaar is, dat hulle sal verstaan, U wil hulle gebruik, hulle kan nog bid, hulle kan nog iets beteken. Here, dankie vir U weermag, ek seën elkeen. Mag elkeen opgewonde wees oor U en oor U saak en oor U woord en oor U lewe. Dankie dat ons passievol kan wees vir U, Here. In Jesus naam, kom nou Heilige Gees en kom en blaas nou oor elke persoon. Daar waar mense, Here, hulle talente begrawe het, hoe bid ek, Here, dat hulle vinnig weer hy talent sal opneem. En sal begin hardloop en woeker daarmee. Ek wil bid dat U sal blaas oor elkeen wat nou kyk. Blaas, Here, oor elkeen. En dat daar 'n passie sal kom, 'n nuwe vuur sal brand. Oeh, halleluja. In Jesus naam, dankie vir U genade, dankie vir U liefde. Bevestig nou U woord, Here, met wonders en tekens. En word U verheerlik. Ek wil bid dat daar soveel sielewenners opgewek word vanaand. Halleluja. Soveel mense wat sê, ek gaan vir siekes bid. Prys die Here, ek gaan mense bevry in die naam van Jesus. Yes. Soveel mense wat gaan aanmeld en sê, ek wil betrokke raak in die kerk. Soveel voorbidders. Ek bid dat daar baie bidders opgewek word nou in Jesus naam. Mense wat sal aanmeld en sê, ek wil voorbidding doen. Ek leef nie net vir myself nie. Ek wil 'n goddelike verskil maak vir die Here. Dankie Here. Dankie, dankie, dankie. Dankie Heilige Gees. U is so welkom. Ons waardeer U en ons eer U. Word verheerlik Here. In Jesus wonderlike naam. Amen en amen. Share gou hierdie kragtige woord met al jou familie en vriende. Kom aan, doen iemand 'n guns. Jy gaan iemand help. Mag die Here jou ryklik seën. God bless. Bye bye.